Ingrid, die veroudering van ons hare hou altyd direk verband met hoe gesond jou kopvel is. Om die verdunning van die kopvel teen te werk en dus te verseker dat elke haar sterker geanker bly, kan enige vrou bo die ouderdom van 40 die Hair Growth Follicle Booster aan haar kopvel en haar hare spuit voordat sy dit begin droogblaas. Die Hair Growth Follicle Booster is terselfdertyd ook sommer 'n haarverdikker vir vinnige volume. 'n Paar druppels krulversagter, die Blow Straight Lotion, gaan die gladblaasproses makliker maak. Soos ek dit deurkam, verloor die krul sy stramheid. Die kuifgedeelte is die krullerigste en daarom begin ek die gladblaasproses hierso. En dan daarna die res van die hare. Al wat nou oorbly, is die afronding om die nuwe styl sy eie unieke persoonlikheid te gee en selfs nog meer volume. Met my nuwe Polish Wax Wax, wat jy eers lekker warm vryf tussen jou hande, kan jy 'n ding laat opstaan sonder dat dit styf en hard voel.